Jacqueline en Pieter, baie welkom by Radio Overberg. Jo, julle is, en ons is gelukkig, ons het vir Klein Hepzibah ook in die onderhoud. Wel sy, ja. Pieter, jy en Jacqueline staan bekend as Jack and June. Dit is 100% correct. Waar kom die naam vandaan? Ek het eintlik 'n paar baie beter opties gehad, wat Jacqueline geveto het. Maar sy het eintlik met die naam, sy het met die naam opgekom. En contrary to popular belief, almal dink ek is Jack van die outfit, maar ek is eintlik die June van die Jack and June. Ek julle maak al musiek van 2016 af. En saam met ons begin speel in 2016 ja. Okay, maar julle twee het 'n storie. Ja. Ja, ons is getroud. Dis wat ek getroud. Dis wat ek ja, dis wat ek wil weet. Jy moet vir ons vertel nou hoe dit gebeur. Waar het julle mekaar leer ken? Jacqueline, gaan jy sê jy bietjie. Ek het teruggekom van Holland af. Ek was vir 'n geruime tyd daar en toe het ek 'n konsert gaan kyk saam met Pelle en toe het ek Werner gesien op die verhoog. Besig om mondvleikie te speel en toe sê ek vir hulle ek gaan trou. En so het ons ek het myself aan hom voorgestel en gesê ek sing ook, maar toe het ek net begin sing. En toe toe sit Kasla toe. Toe het ons ja, gedate en hy het my twee keer voor dit gevra om te trou, toe sê ek eers nee en toe die derde keer was dit 'n charm. Toe sê ek ja. Was dit toe jy nou gesê die June besigheid is okay? Jy sal nou hoor sy noem my nou Werner, my So ek is of Werner, of ek is Pieter, of ek is dan nou June. So vir Afrikaanse mense stel ek myself voor as Werner, vir Engels sprekende mense Pieter, en dan vir Tsjechoslowakiërs sê ek June. Ek kyk ons saai wêreldwyd uit, maar as daar 'n Tsjechiese ou luister, dan is ek bly vir sy band. Dan het ons daarom 'n globale liefde hier so aan die gang. Bly oor dit. Wêreldvrede. Julle het nou sopas julle enkels net bekend gestel met die naam van Smoor Verlief. Maar julle is nou al lank by mekaar, maar julle lyk regtig nog Smoor Verlief. Ag, dankie, dit is die Here. ons het ook maar risie in, weet, soos enige getroude paartjie of kappel. Ons is nog verlief, ja. En dit gaan net nou bietjie moeilik tussen die bottels en die doeke en die voedings en die nag rotine en daai goed nie. O nee, glad nie. Ek sy's op die boob, so sy slaap deur die nag en geen bottels, geen probleme nie. Jy wou al baie graag hê en toe kom sy sommer vinnig. Dis ja. Presies. Nee, toch, sy het geweet jy wil haar hê. Ja, sy was meer opgewonde as jy. Smoor Verlief, waaroor gaan die lied? Kant oor mekaar, oor wat my van Werner verlief maak. En wie het hom geskryf? Ja, wat my, ons het hierdie song eintlik lank terug, 4 jaar terug geskryf al, as 'n Engelse liedjie. Die lirieke was, you make me crazy the way you walk, you make me crazy the way you talk, type van 'n sinspeel op daai ou gesegdetjies, type van 'n ding. En toe is dit maar vertaal, en die song was nie, was hy volledig geskryf, Jacqueline, ek kan hom nie onthou nie. Ja. O, en ons het hom basis net vertaal, hier en daar een dingetjie of wat verander, maar dit is maar basis die storiekie van, het betek keer, dis nie een mal maak van, jy maak my kwaad mal nie, jy maak my bietjie simpel mal, type van een mal maak ding, jy weet, een lekker mal. So dit is maar a good old love song, I guess. Jacqueline, jy lag so lekker, want ek vermoed, you still got it, girl. Gelukkig. Ja, daar is nou nog niks, wacht nie, hoe lang is julle twee al saam? Dis april sal het 3 jaar wees. Waarmee is julle nog bezig, behalwe om naai klein ding nou gelukkig en heeltemal gevestig te kry. Sy was seker vir 'n hele rukkie in die hospitaal. Ja, ek was gelukkig saam met haar daar. Ons het beplan om by die huis te beval met 'n midwife en so, want ons het nie medies gehad nie. En toe het dit nou ander planne gehad. Toe moes ek Tygerberg toe skiet met 'n emergency. My water het gebreek. En ja, so het sy vroeg gekom, maar sy was maar net, 5 daggies in die broeikas. Toe kry ek haar en toe het ek haar in die KMC ward vir so 3 weekies het ek en sy saam daar in die hospitaal gelê. En dit was wonderlik. Dit was so lekker om so 'n klein ou dingetjie daar
vasthou en vir haar te sorg. Het was nerve-wracking, maar die Here het ons deurgedruk en sy krag en sy grace was genoeg. Maar julle twee seuns ook? Ja. En wat dink hulle van hulle nuwe sissie? Hulle love haar, hulle love haar. Ja. Hulle wil haar net die hele tyd ronddra en vashou en hulle is baie besorgd. Och, julle sing nie net mooi nie, julle is nog een mooi familie ook. Daar is ten minste vier mooi mense, dan die vijfde ene, weet ek nie, so mooi van nie. Praat jy nou van... Dis nou ek. Dis ok, jy like alright hoor. Hy is baie sag op die oog. Kan julle een of twee vertoonings doen? Ons het definitief een paar wat opgelijn is, ja. Ons vertrek nou die einde van die maand Johannesburg toe vir een trouwe en so paar ander goeikies wat ons doen. En nog radio en dingiekies. En dan soos weer terug en is weer een trouwe of twee en een paar ander goed. So ons probeer het maar so half. Ons maak net seker dat die, weet hulle daar, dat die kinders maar kan saamgaan, dat het een veilige omgeving is vir die wat nou saamgaan en babiekie. As Hepsibane baie moeilik raak, dan verskoon Jacqueline en man net van die verhoog af vir die paar songs. Maar ons was nogal gelukkig die afgelope kere. Daar was altyd iemand of 'n familielid, 'n niggie of iemand wat ons kon help, weet, om na te kyk. As ons dan besig is om te sing. So, ek hoef nog nie een keer af te gegaan het nie. Op watter platforms kan ons na julle twee gaan kyk? Het julle 'n Facebookblad of 'n Instagram? Waar kan ons na Jack and June se doen en later gaan kyk? Julle kan ons volg op Instagram, is ons The Jack and June. En op Facebook is ons Jack and June Music. En dan natuurlijk op YouTube, julle kan ons op YouTube ook volg, en daar, ek dink, dis ook net Jack and June Music Official. Is julle op al die digitale platforms waar streaming beskikbaar is, is julle lied ooral beskikbaar? Oorals, van Jukes tot YouTube, Apple Music, Deezer, Spotify, allemaal. En daar is 'n paar wat ons op is, wat ek nog nooit eens van gehoor het nie. Jy maak my mal, as jy jou lippe so klap. Jy het my in jou mag, want ek is mooi verlief op jou, en ek wil altyd dink aan jou. Ek is mooi verlief op jou.
smaak verliefd.